Hallo. Hierdie skeer gaan ek gebruik om eie lobbe af te knip. En dit is maar net 'n mengsel wat ek gebruik om my plante te sprei, om hulle van lastige insekte te beskerm. Maar hier het ek 'n klompie eie wat ek uit die grond uitgehaal het, wat saam met die wortels gegroei het. En ek wil dit nuwe lewe gee, want dit is te kompak. En ek knip dit net. Ek knip dit net bokant die lobbe, knip ek net bokant hierdie hoogte af. En dan trek ek dit in die grond. En waar hulle moontlik twee aan mekaar is, verwyder ek hulle net van mekaar, dat daar moet groei aan wees. Daar moet 'n stingeltjie aan wees om te groei. Wat ek ook wil sê, ek het 'n tyd gelede enkel eie in die grond ingesit en dit het gegroei. Ek het enkel eie in die grond gesit en dit het gegroei en dit het meer gevorm. En dan knip jy dit net daar af, dat elke een 'n worteltjie aan het en dan kan jy dit weer plant om vir jou nuwe groei te gee. So, dit is die proses wat ek doen en ek plant dit glad nie diep nie. Ek plant dit net hierdie diepte tot so ver. Druk dit in die grond. Druk dit in die grond in. En dan gooi jy water en oor 'n paar weke sal jy nuwe groei gewaar. En so bly jy altyd voor met eie wat jy uit jou tuin uit kan gebruik. Gooi ek 'n bietjie water op. 'n Bietjie water. En los dit en kyk wat dit binne 'n paar weke doen. Maar tot 'n volgende keer. Bye bye.